Goeiemôre vriende. Heilige week begin en ons reis hierdie week saam met Jesus en herontdek wat hy alles gedoen het in sy laaste week voor sy kruisiging. Maandag tot donderdag sal daar 'n voice note wees op ons kerk se Facebook en YouTube wat handel oor wat Jesus alles deurgegaan het in hierdie laaste week. So vir nou, kom ek lei vir ons Maandag se gebeure in. Die laaste Maandag voor die kruisiging. Jesus het die Sondag aand, Palm Sondag, verkies om in Betanië te oornag. Vir die res van die week ook. Jerusalem was stampvol. Dit was Paasfees. Op die maandagmôre het hy sy eerste taak voor ontbyt volvoer. Ons lees in Markus dat hy 'n vyeboom vervloek het. Dit was nog nie vye tyd nie. Sommige probeer verklaar dat Jesus hiermee aandui wat sonde doen. Dit keer dat gelowiges nie vrugte in alle seisoene dra nie. Hy is die een op pad na die kruisboom om die mense sonde op hom te neem, sodat die breuk tussen God en mens en natuur weer herstel kan word. Nou haas Jesus hom na die tempel. Gelowiges moes ten duurste betaal vir offerdiere binne die tempel. Dit kon goedkoper buite die tempel gekoop word, maar die kans was groot dat dit dan as offerdiere afkeer sou word. Mense is uitgebuit met die verkoop van offerdiere en dit het Jesus gegrief. Die disippels staar met groot oë en die woorde van Psalm 69 vers 10 kom in hul gedagtes: die liefde vir die huis verteer my. Hierdie daad van Jesus is so magtig dat Johannes dit saam met sy wonder by die bruilof voor in sy evangelie plaas, sodat hy vanuit hierdie twee dade van Jesus sy hele evangelie kon skryf. Wanneer die fariseërs het waag om Jesus te vra met watter gesag hy dit gedoen het, antwoord hy dat hulle die tempel kan afbreek en in 3 dae sal hy dit oprig. Hulle verstaan nie dat hy van sy liggaam en naderhande dood praat nie. 4 dae later sou hulle hierdie woorde teen hom gebruik om hom vermoor te kry. Hierdie onreg sou hy dra, saam met die skuld van alle mense, wanneer God se sweep, sonde finaal, op Golgotha sou pak gee. 4 dae later.